My naam, Eugène, beteken versuivering. En my van Terreblanche is wit aarde. Dankie o God vir die vermoë. Dankie o Here vir wat U my geleer en wat U vir my so gratis geskenk het. Vandag gee ek dit alles terug aan U, tot eer en verheering van U naam en die uitbouing van die koninkryk. Ek wil net onmiddellik sê dat ek het 'n pa gehad wat die poësie geken het. En baie veelsidige man, hy het self ook geskryf. En toe hy later agterkom dat my gediggies maak sin uit, het hy vir my 'n boek gekoop, ons het dit daardie jare 'n bloemlesing genoem. En het die pragtige woorde voorgeskrywe voor in die boek. O Muse met jou lier, skryf jy onsterflik woorde hier. Van ridders en heldade wat veg teen onheil en die kwade. O kom nou gou, laat my sing van wolke in die blou, wat vrede en vreugde bring. En ek dink die Muse het hom gehoor. Met daardie boekie is ek volksskool Potchefstroom toe, is ek koshuis toe. En daar het ek van my eerste gedigte geskryf, meestal maar gediggies wat spreek vir my intense verlange na my grond en na my ouers. Ons is die ver mense, die eenkant blerskap mense. Ons huil op papier met traanink in die 13de uur. In 'n tyd wat net vir ons bestaan, met die opkom van die Muse se maan. Ons reis op vreemde roetes en betaal ons tolgeld, ons boetes. Ons skuld niemand, maar deel ons siel met enigiemand. Ons sien die fyn aar aan die agterkant van die vaalbosblare. Ons woon diskant, maar swerf anderkant. Ons skryf vir die swaar gewondes, hulle gryp grepe van ons pyn en wag te vergeefs dat hulle eie verdwyn. Ons pleit skuldig en wag vir die vonnis geduldig, want jy het die bewysstukke gevind, die trane van 'n mensdom, hier is jou eenkant kind. Die eensaamheid tussen baie, die eensaamheid in hierdie pragtige groot skool van meer as 1000 leerlinge. Maar in die aard van die saak moes ek is in 'n drukgang gejaag waar ek standplek vir myself moes skryf het. Wat in die eerste jare baie moeilik gegaan het, want ek is 'n plaasmens. Ek was 'n boerseun en die koshuisdissipline was nie so erg nie, maar die gebondenheid daarvan, dat jy nie kan opstaan en loop. Moedertaal. Ons vegtervaders het nie net met roer in die hand vir ons land gestry, maar ook gelet dat die boervolk sy eie taal sou kry. Ruwe ruiters, songebrand en bebaard, het die alfabet in hul eensaam veg en swerf gevorm, gemeet en gepas, tot 'n taal uit eie aard ontstaan, en sou hul nasate dit uiteindelik erf. Berge, bome en rande, riviere, plase, spruit en vlei, die bome en die plante is in Afrikaans gedoop, toe hulle elk 'n eie naam kon kry. Bruisende branders, wat in die buik en die boeg van die seilskip klots, en vryheidswinde het vertel van 'n volk so anders, met 'n hart so teer in die diens van die Heer, maar 'n wil so hard soos die Suidland trots.
Selfsug. Ons gryp die gratis blomme langs die gryse lange pad. En het raak ons lewenswyse om met lompe voete die mooiste plat te trap. Die wat ons in die hand nog hou, is lank reeds voes gedruk en verlep ook gou, en het gate bly waar ons al wreed uit die grond uitdruk. Onreg. Wat was die sonde van die papegaai en die kouvoel? Dat 'n lewenslang gebonde, gevonnis tot tronkstraf as symbool van verrotte ryke se status, moet boet sonder sonde. Ver van oerwoud en vlakte, tot tronkstraf verdoem, wortel die glansloos en geknakte spotvoels, wat met mensmaniere versoen, soos mense moet praat, en soos mense moet doen. As die swaalkies kom, in die somer, en jy sit in die studeerkamer, of in die skool as 'n kind, en jy dink, jy weet die windvalkies gaan nou ook kom, en jy weet waar hulle slaap, in die ou bloemplantasie, maar jy is nie daar nie. Dit was 'n moeilike tyd, ja, vir my in elk geval. O, gee my die bulte van verre Wes-Transvaal, die vlaktes se stilte, rooi gras waar kortels verdwaal. Tog verlang ek na die bosveld, na Mopani en Raasblaar, na die Vrystaatse Vaalveld, die diep skeur van die ploegskaar. Daar is ek nie verlore, daar word ek nooit eensaam, daar lê my klein tydspore, daar skree die dikop koraal. Ek verlang na die ronde, wit gerypte wintervleie, suikerbosse van alle kante, alles bly my dierbaar eie. Van Heidelberg tot Pokkelaan, van Messina en Louis Trichardt, tot waar die bosveldson ondergaan, in Wes-Transvaal, waar hy ook aard. O, ek verlang steeds na jou, my dierbare vaderland, met liefde deur voorgeslagte trou aangegee, van hand tot hand, soos appelkoespit en perskekonfyt, meersloopbrood en douwerstoef tert, bly my liefdesresep in ewigheid geheim, want my vaderland is dit werd. Reis maar in jou luukse bus, Lady van Buckingham Paleis, deur ons vrye velde, waar die winde nooit rus. Jou home word nooit ons huis, hier op die klein spoor van die steenboklam, hier op die bloedspoor van die gekweste rooibokram. Hier lê ons veldskoenspore, wat jou bloedhonde nooit kan ryk, want ons ryk soos veld uit grond gebore, en raak ons spoor tussen Mirrebos en Wildehals verlore. Druk self, o God, ons vas teen grond en goed en gras, maak dit nooit ons lot, dat hulle sal sê, dat ons verloorders was. As ek net vir een keer u kon terug laat kom, sodat u weer kon sien as u my flower blom.
Net eenmaal my ma, wou ek die vinnige voete hoor. Eenmaal een vraag uit 1000 vrae, voordat ek die vir altyd verloor. Ek wou so graag die flinke wit hande, wat witter borde opgeskepte kos, na die groot tafel, as ek moeg uit die lande, my droogte sorge in die kombuis kom los. Sien zweef, soos 2 sielmeeuwe, wat doelgerig en met grasie en flinke fluit, geërf voor baie eeuwe, wat antwoord ken vir elk ovasie, net eenmaal weer sien. Die hande se binnekant wou ek tas, en kyk of die eelte merke gelaat het, toe ons so arm was, en nie alleen, nooit verwyd of gepraat het. Ek wou weggeraak in die stil verhaal, wat die hemelblou oë vertel, van skapies veilig in die kraal, terwyl fonkelsterre die nagure tel. Maar nou is dit te laat, want 'n spierwit motorwa het u kom haal en het u die stad verlaat, en die hande op die bors gevou, huis toegedra, en om 'n nuwe hoopie rooi grond, in die ou kerkhof, dwaal ek nou rond, en ek hoor weer hoe 'n man met traanmond sê, my ma is net stof. Die laat-aandtrein, waar die veld vlakte raak tussen Swartkop en die vlei, die blou klip en die rooi gras wegraak, daar wag hy. Nie ver van oupa se plantasie en die ou dorsvloer sy halwegstasie, waar bosduwe smiddags koer. Daar slaap hy, my pa, sy hoof onder 'n kussing van klip en 'n kombers van sandleem klei. Om hom groei gras van trane drup. Op sy reis by die eindpaal merk, by die stasie se perron na leeftydse werk, wag hy tot ek met die laat-aandtrein kom. Daar sal ons saam wag, tot hy op die wolke kom, en ons in goddelike pragt sal reis na die laaste perron. In hierdie geval is die naam Valk natuurlik 'n wyfie, want daar praat ek van my vrou. En dit sy het nooit 'n geheim daarvan gemaak, dat haar vlug oor die droefland van die beboude Suid-Afrika is nie 'n gelukkige vlug nie. Haar bewegings daar is, die kan nie vergelyk word met die land en die liefde wat sy geken het in Suidwes-Afrika nie. In die Namib het ek haar gaan haal, waar gemsbokke oor die duine vlug, en die son soggens met dou diamante straal. Die maan, die blink haar gras wolwit verlig.
Dis nie Omarambas wat lepel lê met die rooi duin se rug, en die kweevoels in die swart haar kwee, vandaar het ek met haar gevlug. Oor berge met kranse skerp getand, waar die arend in die bergpatryse hou, uit daar die droë ruwe land, kom my liefling, my mooie vrou. Maar hier in die sagte Soeterveld, waar wilgers en populier die vleie toei, waar blomme blou en rooi die vlaktes met konfetti strooi, hier kwyn my naam op valk, en soek steeds die duine, miskien eendag dalk, word sy regtig myne. Twee blomme het ek besit. Die een het ek self gepluk, die ander het hy in my hart gesit. Twee liefdes is myne, die een uit die rooi duine, die ander was sommer net myne. Nou is ek nie meer alleen, want 1 + 2 is nie meer 1, en nooit meer hoor ek die winde ween. 3 manskap, 2 lelies en 'n dissel, 'n kameraadskap, wat nou saam stap. Al waai die winde hoe wild, ons groei steeds saam met geduld, want om lief te hê is niemand se skuld. Soos 'n koringgerf het ek 'n arm vol sonskyn gegryp. Die laaste skemeraand oor my werf, en die nag buite gebid, tot met die môre ryp. Ek wou die son met my saamneem, na traliemuur en menshok, waar donker skadu's soos spatsels turf, teen die wit muur van my preseniersblok, swart verf op die vuil skurf van my hok. 'n takkie van my pieperboom wou ek met my neem, 'n granietklippie by die doringboom, 'n wilgerlat van die wilgerboom wat wien, waar die ou kraal 'n ruwe klip, waar klein tyd die kalvers was, 'n doringtak wat gom nog drup, 'n dooie koel uit die vuurherdas. Maar waar ek moes gaan, neem niemand klip of dak uiteindelik met hom saam. Die skaap en beest in die bulte, die vinke in die vlei slaap koud in die donker stilte, geen een wat roer of wy. Maar ek met my lamp of kers loop selgroot in die ligkring en soek uit die boek na 'n vers wat lig oor my siele donker bring. Toe waai die wind my liggie dood, en die boek is nagswart in my hand, en ek voel hoe dat die donker oor my stoot, en ek is net so alleen soos die beste teen die rand. Vanmôre weeg die wet van ballingskap, lyding en leed van gevangenskap. Dis swaar vir geduld en moed, en trek die pan van die skaal skuins teen die weegpaal, terwyl iemand fyns die handpaal in die plek van die wenpaal. Tekel, tekel, geweeg
geweeg, te lig, te lig, te leeg, te leeg. De rooi grondtronk. Hier is 'n nuwe bandiet. Vir sy volk is hy duur. Jy vat hom verniet. Gryp hom in jou lemdraadbek, sluit jou dubbele traliehek. Hok hom in jou toegestaalde sel, hande en voete geboei tot die are swel, jou lemdraad snydend en skerp, met nagswart skadu's wat jou mure werp. Sy gees kan jy nooit nel, in jou nageaapte hel. Van agter jou diefdraad en vuil ruite, sien hy 'n stukkie bosveld buite, en word hy doringboom sterk. Niemand sal die skaafmerke op sy gewonde bas merk. En wanneer die droogte heimwee bring, dan dring sy penwortel dieper in, en drink van vervloeë jare se herinnering. Vroegmiddag word ons getel, en soos mynwerkers wat verdwyn in 'n skag, raak ons weg in die gange van die tronk en sel. Die middagson bly buite, by bewaarders wat met 'n bal speel, en soos lyke onder kluite, het ons aan son en spel geen deel. Vir geliefdes verlore, gekaap uit die maatskappy, bly net ons wegdraai spore, by mens gemaakte wette verby. Myners verdwyn vir 'n halfdag, en stap dan met koplamp in die son uit, waar geliefdes met middagete wag. Maar ons stap na jare uit, en word dan buitekant toegesluit. Elke oomblik dink ek aan julle, en ek verlang. Ek is bekommerd oor julle, en soms ook bang. Elke dag bid ek vir julle. Die jare van skeiding is te lang. Wie is julle? My vrou en my kind, en almal van julle, wat ek slegs in my drome nog vind. Ek verlang na almal van julle, wat soet sowel as bitter in my uurglas skink. Die bitter het lank reeds uit die glas, saam met die uitloop sand gegly, en al wat oor was, die soet wat met die laaste sand nog 'n wyle bly. Maar steeds bly ek bang vir die hokstok, want die afhok was so lang. Uit ons strop moes ek uitgekeer word, hande en voete gewurg in die staalstrop. Is ek in 'n vangwa fort. Skuldig, sê die regters, en die perse ja geskree. En vir jaar lank speel ek geduldig, en onskuldig, maar mee. SOS van die blikbekers. Slaan teen die traliemuur die blikbekers in die middernagtuur. SOS van die wetsverbrekers. Help, roep die blik teen metaal. Hier lê 'n man sonder siel. Die tronk se doodsengel het hom kom haal. Hy was te vletters,
en te verniel. Hy vrees nie meer die dierlik en woede buie, wat toegesluit en smelend wag, om in die nag met oerkrag uit donker tye, te roof, te moor, verwurf, verkrag. Kom sleep nou weg sy lyf. Hy kry nie meer seer. Hy is ijskoud en styf en voel niks meer. Slaan teen die traliemuur die blikbekers in die middernagure. SOS van die wetsverbrekers. S'nachts in die stinkende donker gang, weerlig die bitter wet deur my hart. Laat staan die verlang. Kyk hoe die kalender met ongebore jare tart. Slinger slaaf saam met die weke, weggesteekte smart sonder protes. Klim op die sondagstasie teen die wiel se spieke en ry saam in 'n 7 keer draai proses. 4 maal 7 keer draai die wiel, sonder om spore te laat, en sleep my somber siel tot teen die grens van haat. Hier trap ons geen spore. Hier ry ons net saam met die wiel in klaar getrapte spore. Ons met 'n nommer in die plek van 'n naam. Ek wonder soms, Sepier, as jy my in die sel toesluit, hoe jy dit buite kan verduur, want Satan is saam met jou hieruit. My sel is te klein vir Vaan en die Tswana, 3 meter by 2,5, dan nog ek en die Satan, plus sy demone, dit maak dit 12. Nee, Sepier, jy weet maar net nie. Die Satan bly nie hier, want hier is vir hom nie plek nie. Ek, die Tswana en Vaan, moet toegesluit bly, terwyl hy vry saam met jou uitgaan. Sepier, sê tog vir my, wie word nou die swaarste gestraf? Ons, sonder die duiwel in die sel, of jy met hom wat altoe saam draf, by die tronkhek uit, reguit na die hel, waar jylle poker speel, tot môre vroeg, in die einste Satan se kroeg. Eureka, ek het dit, Sepier. Die gevangenis is nie hier. Die gevangenis is, waar jy deur die Satan gevange is. Op rooi grond moes ek eers bloei, om my naam waardig te word. Tussen onkruid en hondebos uitgroei, voor ek as wit grond voort kon leef. Die staalspanne en knelterkettingriem was lankal losgemaak, toe jy steeds die merke sien, waar hul wraak my seer moes maak. Maar s'nags, in die donker gang, in die klein ure van die nag, was die ergste van hul dwing, die horlosie, wat teen die selmuur hang.
my ma. Haar naam was Anna, die skraalboervrou. My mooie mamma, met oë soos die hemel se blou. En wanneer u my roep, o Heer, dan loop ek op haar spoor en verdwaal nimmer meer, want haar lig brand reg van voor. Ag, ek dink wanneer ons oor die boemelaar praat, oor my gedig, dan dit is eintlik baie maklik. Ek dink ons is maar almal boemelaars. Ons het net nie almal daardie brein skooltas nie. En ons soek maar altyd die wegloopuurtjies en die weglooppaadjies weg uit die stad na Upington of na enige ander plattelandse plek, maar ver. Ons wil so graag weg wees. Sy denim met wit kolle gemaak, waar sy boebeen en knieë snags teen die karton en koerante raak. Moeg vir die park en die vuil van vliee, het hy stil weggeraak. Water was daar nie om hom te was, en die stink van gisteraand sleep hy met hom saam in sy bruin ou skooltas. 'n checkhemp en 'n bottel brulkriem in sy tas, wat hy laas maand by die ryk vrou gekry het, toe hy nugter was. Sy wit kous glim oor die swart skoen, as hy duimry 'n ware kar hom ook al sou vat. Soos vroeër by Jamtar, ken hy duimry goed, so loop hy na Upington, uit die stad. Sy gatsakam het nie meer baie tande, maar hy brulkriem hou sy hare vas. Wat maak het saak as hy bootande by 'n koes bly lê het in die park by die gras. Mense sonder tande is mos geen skande. Sy brein kartontas, waarvan nog net een knipwerk, dra sy jarelange las. Sy hemp en tekkies wat nie pas plaam nie, die nippie mainstay en 'n grandpa help mos vermor se babbelas. Teen middernacht toe niemand hom oplaai, draai hy die skooltas om en met 'n I love you tattooed arm swaai wys hy. TJ, ek het omgedraai. Ek sê, Joey's toe, my bra.
Uit ou Vlaanderen en Friesland se tulpeveld en soetgras, lê hul hoefspore tot in my land. Die Friesperd, adel van die perderas. Trouste vriend en kameraad, jy moes die mense wrede kromboog stang, sonder protes of haat verduur, verdra vir 1000 jare lang. Van Kaapland tot anderkant Waterberg, het jy God se wit lig noordwaarts gedra, en moes jy tussen leeu en ondier swerf, om die skemer te verdryf uit donker Afrika. Van Attila se wilde verwoede ros, het die ou mense gesê, sou nooit ooit weer gras of struik of bos groei waar sy bloedbevlekte hoewe spore lê. Maar 100 keer of meer hoor jy, anders as oor die wrede hin, hoe ruiters die perd vereer, en as vriend en troue kameraad bemin. En as u my kom haal, laat my tog, o Heer, in my heel laaste uur, al is ek hoe oud of siek of swak en seer, in die stal wees by my troue diere. En mag ek tog, o God, beskeie vra, dat u doodsengel my op 'n Frieshings huis toe dra. Ek wou my woorde neerskryf, nie om digter te wees, maar om my kort verblyf op die lewenspad se vlakte te herleef. Tog skryf ek vir jou soos met 'n brief aan 'n maat, hoe jy moet voel, hoe die rou my nooit verlaat. Ek skuif die gordyn, skryf die groot oop, en voor 'n brokkie van die mooi verdwyn, moet jy dit saamvat, voordat jy verder loop. Ek laat die soeke na wat hul bedoel, aan skilders en digters oor. Ek wil dat jy moet verstaan en voel, voor ek die sin in kuns en metrum verloor. Sou ek die blinders groter oopmaak, sou jy dalk soos 'n vlinder in my bisiegras gedagtes verstik raak.